familie en baie welkom by hierdie ons heel eerste gedeelte van hierdie sewe reeks waar ons gaan begin met ons eerste teken en dit gaan oor natuurlik die Bruilof in Kana waar die water in wyn in verander. Maar voordat ons so begin, kom ons sluit net vir die oë en ons bid saam. Ons almagtige Heer en Hemelse Vader, ons wil U loof en prys vir die wonderlikheid wat U is. Here, dat ons selfs in 'n ongelooflike moeilike tyd in hierdie wêreld, selfs met Oekraïne en Rusland se situasie, in ons huis kan sit en weet dat U met hulle is, dat U teenwoordig is. En Here, as daar 'n roeping is op ons hart en iets is wat U aan ons wil kom openbaar as 'n mens van U kerk, mense van vrede en liefde, Here, kom maak asseblief so. Vader, dit is ook so ons voorreg om dan voor U te kom buig, voor U te kom kniel voor die voete en net weer 'n bietjie die Bybel oop te slaan en te leer van die wonders van U seun Jesus Christus. Wat Hy kom openbaar in ons harte, Here, kom maak dit vir ons duidelik hierso vanaand. En waar ons dan môre saam gaan kom by die gemeente, mag ons deel in U heerlikheid wat U ook so aan ons kom openbaar. Vader, wees dan nou so met ons, laat ons luister. Ons bid dit in Jesus se almagtige naam. Amen. Daar's hy, familie, ek groet julle in die naam van die Here en ek hoop regtig dat julle opgewonde is oor hierdie nuwe reeks, die reeks van 7. Ek seker daarvan ons gaan nog lekker gesels oor 'n klomp van die goedjies, maar wat ons basies gaan doen ek wil net vanaand hierso met hierdie video ook eintlik half begin as 'n inleiding vir die reeks wat ons nou gaan doen. Ons gaan die 7 daar's 3 kategorieë van 7. Nou julle sal weet 3 is 'n baie belangrike nommer in die Bybel en 7 is ook dan so 'n ongelooflike belangrike nommer in die Bybel. En dit is half deel van die die evangelies, en veral Johannes, wat 2 van hierdie afdelings baie sterk in 'n gedeelte van die laaste afdeling sterk uitbeeld as deel van sy evangelie. En ons weet dit, want Johannes het baie met die nommer 7 gewerk. Ons sien ook in die Johannese skool van skrywe, toe die boek van Openbaring geskryf is, daar's ook baie met die getalle gebruik gemaak en daai getalle speel 'n baie belangrike rol so in die teks. En wat ons nou gaan doen is ons gaan met die eerste gedeelte van hierdie 7 reeks begin en dit is natuurlik die 7 tekens wat ons in Johannes gaan kry. En die eerste teken is die bruilof in Kana. Dis die eerste teken waar Jesus natuurlik homself openbaar aan die mense. Jy sal sien ook dat hierdie teken slegs voorkom hierso in Johannes en dit een van Johannes se ongelooflike mooi verhale is waar Jesus half homself kom openbaar aan die mense. En ons gaan nou 'n bietjie lees en net agterkom wat gaan aan. Ons gaan hierdie kort videoetjies hou om so in te vul met die reeks, want ons het nie genoeg tyd tot en met Paasondag om elke Sondag een van hierdie reekse te doen nie. So ons gaan hulle so die heeltyd aan mekaar doen. Julle sal sien van hulle gaan op video wees, van hulle gaan by Sondag eredienste wees. En as jy bang is jy mis een van hulle, moenie worry nie, ons gaan seker maak ons kry alles van hierdie reeks by julle uit. OK, so kom ons begin. Ek wil graag hê as julle wil kan julle saam met my blaai na Johannes 2 toe. En ons lees dan so vinnig van Johannes 2 af, van vers 1 tot 12, en ek lees graag vir julle. Op die derde dag was daar 'n bruilof in Kana in Galilea, en die moeder van Jesus was daar. Jesus en sy disippels is ook na die bruilof toe genooi. Toe die wyn opraak, sê Jesus se moeder vir hom, hulle het nie meer wyn nie. Maar hy sê vir haar, waarom sê u dit vir my? My tyd het nog nie gekom nie. Sy moeder sê toe vir die kelners, wat hy ook al vir julle sê, moet julle doen. Daar het 6 klipkanne gestaan vir water, wat die Jode by hulle reinigings gebruik het. Elkeen het tussen 90 en 100 liter gehou. Jesus sê toe vir die kelners, maak die kanne vol water. Hulle het dit tot bo toe vol gemaak. Toe sê Jesus vir hulle, skep nou daarvan uit en gaan gee dit vir die seremoniemeester. Hulle het dit gedoen.
Die seremoniemeester het nie geweet waar dit vandaan kom nie, maar die kelners wat die water uitgeskep het, het geweet. Toe die seremoniemeester die water proe wat wyn geword het, roep uit die bruidegom en sê vir hom, 'n mens sit gewoonlik eers die goeie wyn voor, en as die mense goed gedrink het, die van swakker gehalte, maar jy het die goeie wyn tot nou toe teruggehou. Hierdie eerste wonderteken het Jesus in Kana in Galilea gedoen. Hy het daardeur sy heerlikheid laat blyk en sy disippels het tot geloof in hom gekom. Hierna het hy, sy moeder, sy broers en sy disippels na Kapernaum toe gegaan, maar hulle het nie baie lank daar gebly nie. Tot sover toe ons teks lees en ons tekslesing en geseend is elkeen wat die woord van die Here hoor en regtig luister na wat hy vir julle sê, mag die woord van die Here julle transformeer nog voordat enigiemand vir julle sê wat daar eintlik aangaan, maar gun my die geleentheid om net so bietjie verder saam met julle te gaan in wat in hierdie teks gebeur. Okay, so ons sien een van die die belangrikste goeders om op te let is die feit dat dit bruilof is, né? Dit was een van die groot events in 'n Joodse lewe, hierdie bruilof, die feit dat een familie 'n persoon ryker word en een familie 'n persoon afstaan, en dit was 'n ongelooflike mooi seremonie, né? Die manne het almal die bruidegom die manne se gevolg het almal die bruidegom gevat en hulle het 'n groot partytjie gehou en die bruid het en haar party het ook 'n groot partytjie gehou en dan het hulle saamgekom ergens in die aand en dis waar hulle ingewag is en dit is so half waar jy weet dit 'n oorgee was van hierdie vrou word nou deel van jou gesin, hierdie vrou word nou deel van jou familie. En om genooi te word na 'n bruilof in die gemeenskap was 'n algemene ding. Onthou die Jode was 'n baie diadiese tipe gemeenskap. Met ander woorde, hulle was baie gemeenskapsgeoriënteerd. So, dit was nie een van die gevalle wat ons vandag in die westerse wêreld kry waar jy sê, ja, nee, ek is nou nie baie lief vir my tannie se sissie, wat ook my ander tannie is, jy weet, maar jy verwys hom so na haar, so sy is nie genooi na ons troue toe nie, en daai is nie genooi na ons troue toe nie. Jy het baie keer gevalle gekry waar die bruilof gehou word, en daar 'n persoon van belang was, wat dan die hele gemeenskap genooi het, en dit was dan 'n teken van wie jy is in die gemeenskap, of wat se eer jy behou in die gemeenskap, van hoeveel van die gemeenskap opdaag. En dan ook, hoeveel van die gemeenskap dan by hierdie bruilof geskenke en wyn saambring, né? So, bring en braai was al eintlik al 'n ding in daai tyd. Maar ons sien dat daar was eintlik al 'n ding in die gemeenskap, dat die wyn word nie deur die bruidegom en die bruid so seer verskaf nie, maar dit was iets wat die gemeenskap saamgebring het. So, ons sien die wyn raak hier op, maar dit is 'n baie belangrike ding. In die gemeenskap, as die wyn opgeraak het by 'n bruilof, was dit so half 'n oneer wat die bruidegom bekom, want die gemeenskap gee dan half 'n teken van hoe baie hulle hom ag, of hoe baie hulle sy seremonie of sy bruilof ag, né? En soos wat die wyn hier so opraak, jy weet, die wyn raak nogal vroeg op in die aand, dan kry jy daai gevoel van, maar daar's oneer, die gemeenskap wil nie eintlik weet nie, die gemeenskap is half, jy weet, nonchalant oor hierdie bruilof, en Jesus is daar, en sy maak hom na hom toe, en sy sê vir hom, die wyn is klaar, wat gaan ons doen, jy weet, en dit is baie meer tragies, jy weet, traumaties, as ek het eerlik so kan sê, wat gebeur as wat ons besef in ons westerse denke. So, dis 'n baie traumatiese ervaring hierdie, dat die wyn het opgeraak by hierdie bruilof. En sy roep op Jesus om iets daaromtrent te doen. En Jesus sê vir haar, en hy sê eintlik, ek weet in die teks staan ons om, waarom sê jy dit vir my? Maar in die Grieks vertaal hy eintlik, wat vir my en vir jou, vrou? So, toe sy sê, die wyn het opgeraak, toe antwoord hy, wat, vir my en vir jou, vrou? Hy sê eintlik vir haar, is ons nou ewe skielik, jy weet, klaar met hierdie nuwe beweging, hierdie nuwe era, hierdie nuwe tyd, 'n tydsbedeling wat nou gekom het. En toe sê hy, my tyd het nog nie gekom nie. So dit sit daai tyd in, my tyd het nog nie gekom nie, baie in perspektief. Die feit dat Jesus eintlik vir sy ma sê, wat vir my en vir jou
ons tyd het nog nie gekom nie. Ons tyd het nog nie gekom dat hierdie tyd verby is nie. My bedeling het nou eers begin, sê Jesus vir haar. Daar is ook baie wat spekuleer dat hierdie ding type van 'n ding is. Wel, Jesus was baie versigtig dalk om die eerste wonderteken te doen, want dit sal openbaar wie hy is en natuurlik die Jode kwaad maak, of die fariseers sal klaar kwaad maak, of bewus maak van sy teenwoordigheid, en maak dat hulle hom vroeër al wil aanval, of vervolg en so. Maar ek hou eerder van die verduideliking om te sê, waar hy vir eindelijk sê, wat vir my en vir jou? Nee, my tyd het nog nie gekom nie. Met ander woorde, ons bedeling, hierdie bediening van Jesus, begin nou eers. Dis wat hy vir sy ma sê. En dan, die volgende gedeelte wat ek baie graag wil hê, julle moet oplet, is hierdie hele ding van, hulle het dit gedoen, die seremoniemeester, en dit is nou van vers 9 af basies, die seremoniemeester het nie geweet waar dit vandaan kom nie, maar die kelners wat die water uitgeskep het, het geweet. Toe die seremoniemeester die water proef wat wyn geword het, roep uit die bruidegom en sê vir hom, 'n mens sit gewoonlik eers en hoor hierso, 'n mens sit gewoonlik eers die goeie wyn voor, en as die mense goed gedrink het, met ander woorde, as hulle nou lekker gekuier is, die van swakker gehalte, maar jy het die goeie wyn tot nou toe teruggehou. Nou, die oomblik wat ek na hierdie teks kyk, en ek wil nie te ver julle die mekaar maak daaroor nie, maar as ons vat die geskiedenis van Israel, die ongelooflike wonders wat God al vir Israel gedoen het, en wat sy getuienisse daar vir Israel al was, en hulle selfs in hierdie groot ongelooflike dade van God ook getuienisse het van waar hulle tragedie getref, wat tragedie hulle getref het, en God hulle uit hierdie tragedie uit kom versorg het nog steeds en kom herstel het, dan sien ons ietsie hierso in hierdie gedeelte van die goeie wyn word verlaaste gehou. Met ander woorde, die koms van Jesus word hierso al verklaar deur hierdie wyn by die bruilof, dat hierdie is die hoogtepunt van God se plan eintlik wat nou tot verwesenliking kom. Die koninkryk is hier en die mense kan nou daarin deel. Die goeie wyn het gearriveer. Ons het nie die goeie wyn in ons verlede gehad nie, as Israel nie, maar die goeie wyn kom nou met Jesus se koms na die aarde toe en met sy verlossing wat hy bring vir elke een. En dis ongelooflik om daai raak te sien. Die oomblik as hulle praat van die goeie wyn wat tot nou toe teruggehou word. En hierdie wonderteken wat dan lei tot die disippels se geloof in Jesus. Maar ons sien hierdie geloof word die heeltyd geherhaal. Ons gaan weer sien dat hulle oor en oor en oor tot geloof kom in Jesus. Maar ek dink hulle kom so tot die besef van 'n element van wie Jesus is as God ook in Israëlse geskiedenis, en hulle is besig om te deel met hom nou. Dis nie net soos, okay, ons glo nou Jesus is God nie, dit is hulle besef, daar's 'n aspek van God wat nou hier aan ons geopenbaar word. Daar staan ook, hy het daardeur sy heerlikheid laat blyk of geopenbaar. En dit is so half daai idee van, Jesus het nou regtig kom vas lê wie hy is vir hierdie disippels. En ek hoop vir jou, dat soos wat ons deur hierdie lydingstydperk gaan, soos wat ons besig is om te worstel met ons denke, met ons hart en in ons geloof, jy weet, soos Israel se naam beteken om te worstel met God, dis letterlik die volk wat geworstel het met hulle eie God, dis ook om niemand het ooit verstaan, wat is Israel se deel nie, en hier is ons nou, en ons is in lydingstydperk, en is vir my so mooi, om ons in hierdie seisoen onmiddellik te gaan connect met Israel, en te sê, maar hier is ons nou, kom ons vat 40 dae, en ons worstel met God, nie in 'n lelike manier, ek bedoel regtig dat ons transformasie, een bykie voorsit, dat ons regtig in ons hart en in ons denke getransformeer word, nader en nader aan God, soos wat ons meer en meer besef wie Jesus was, en wat hy kom doen het vir my. En ek hoop regtig in hierdie tyd,
in hierdie tydperk van lyding, gee jy God 'n bietjie 'n kans in jou lewe? Gee God 'n bietjie 'n kans om die goeie wyn vir jou reg te maak hier aan die einde van die bruilof, hier in jou lewe nou, dat die goeie dae nie in die verlede gelê het nie, maar die goeie dae saam met Jesus voor lê nog. Dat Jesus ook in jou lewe sal kom aankondig dat die tyd is nou, sy koninkryk is nou, en dat ons nou al deel vorm van hierdie ongelooflike episode in ons geskiedenis met ons God. Dit is my gebed vir jou. So mag jy in elke opset, die oomblik as jy in hierdie lydingstydperk regtig besluit het op iets om iets dalk op te gee of om iets te vas dalk vir hierdie tydperk, en ek wil julle challenge, jy weet, gaan groot, vat 'n bietjie sosiale media aan en sit dit op sy vir 'n paar dae, 'n paar weke tot Paasfees, en wie weet, dalk kyk ons die habit, maar challenge jouself regtig in hierdie lydingstydperk. Maak seker dat jy, wat ook al jou weghou van God af, sal verwyder, laat die pad tussen jou en God oop sal wees, laat jy vasgebruik as 'n sleutel na God toe, as 'n nuwe hoofstuk na God toe in hierdie seisoen. En ek hoop vir julle regtig dat die goeie wyn aan die einde bedien sal. So kom ons journey saam. Kom ons wag op U. En kom ons sien sy wonder in ons gemeente, in ons gesinne en in ons wêreld raak. Vrede en liefde vir elkeen van julle. Amen.